Wil jy hulpeloos wees? Hopeloos of wil jy vreesloos wees? Hallo, ek is Karina, ma van 4, woon hier in Brits en vandag is amper my laaste werksdag. Ek het nog so 3-4 daggies oor en ek stap bietjie buite rond want hierdie gesittery in 'n kantoor vir 9 ure 'n dag is besig om my klaar te maak. En my verlof is goedgekeur, so na volgende week kan ek 'n bietjie rus. So ek wil vanaand vir jou vra, het jy 'n selfoon? As jy een het, tik af. Het jy tussen 'n uur en 2 ure 'n dag wat jy kan spandeer om jouself nuwe skills en vaardighede te leer en saam met dit 'n tweede inkomste te maak in dollars, sodat jy 'n beter finansiële toekoms kan verseker of net kan deurkom van maand tot maand? Ons het 'n gasspreker of 'n spreker gehad wat ook in die Legacy Builder program was hierdie week op donderdag aand, wat vir ons sy wenne kom vertel het. Dis een van ons kollegas. En hy was op die stadium wat hy hopeloos en hulpeloos was, wat hy iets moes doen en wat hy dit net moes laat werk het. En dit het vir hom gewerk. Of wil jy vreesloos wees sodat jy nog kan besluit, ek het darm ietsie onder my. As ek nou hierdie besluit neem om 'n tweede inkomste te maak, dan kan ek vir my 'n buffer of 'n fondasie of 'n aftrede of 'n pensioen bou. So, as jy op die punt is waar jy besef dat inflasie groei, dat dinge duurder raak, dat jy naby aftrede is, dat volgende jaar 'n challenge mag wees as jy 'n kind het wat in matriek is, wat volgende jaar 'n plekkie moet kry. Asseblief, en jy het 'n foon, jy het 'n uur of 2 ure 'n dag en jy soek 'n program wat jou stap vir stap wys wat om te doen, wat vir jou 'n community gee wat agter jou staan vir hulp en ondersteuning en wat vir jou gebou is klaar, e-mails, elke liewe ding wat getoets is, proven, wat werk, en jy wil in dollars verdien tussen 2 en 20 per maand, dan sit vir my in die comments "gereed" en ek stuur vir jou die plan sodat jy kan kyk daarna en besluit of jy nou gaan inspring en of jy nog gaan wag vir hulpeloos of vreesloos. Lekker aand.